Daar zijn goeie morgen. En baie welkom vandaag bij ons video. Hallo. Kijk, ik ben Nova en mama. Ik kan zien is baie Nova en jij. En wat is hier ding se naam? Ik weet niet, ik het omgevind. Dit. Ik denk niet altijd trots so nie. Wat doe jij? Oké, dus hoe kom is hier so Nova en my? Want ons is nie vir jou. Fantastisch. Alright. Nee, dit is nie wel. Dit gaan er naby aan Jesus, maar dit is nie daai naby aan Jesus nie. Dit is nie. Ja, kom ons. Ja, is te warm vir dit in elk geval. Ja, dit raak slimmer. En daar is 'n weg. Jy moet weer terugkom vir die video. Oh, okay, ek tog skaap. En ons nog eens begin nie. Oh, alright, kom ons begin. Okay, so ons droom weer om 'n disipel van Jesus te wees en om 'n disipel van Jesus te wees is om Jesus te volg en vir ander te wys van Jesus en te vertel van Jesus, nee. Daai. Yeah. Okay, fantastisch. Okay. So om nader aan Jesus te bly, kyk, ons kan nie fantastisch. Ons kan nie Jesus sien nie, so hoe bly nader aan Jesus? Okay, so daar's 'n ander manier en daar's 'n ander tekenis van nader aan Jesus bly. So eers wil ek gou vir jou lees in 2 Petrus 2 Petrus. So in 1 Petrus 2 vers 21 staan daar die volgende. Ek kan lees en dan kan jy lees. Wag eers. Okay, goed. Daar staan, juist hiervoor is julle geroep, omdat Christus self vir julle gelei het in die kruis gestaan en so vir julle 'n voorbeeld gestel het sodat julle in sy voetspore kan volg. So okay. So ons moet Jesus volg. Ons moet Jesus voetspore volg. Nou, ons kan nie soos regtig gaan soek waar sy voetspore hier sou iewers nie, want ons daar is dit. Kom kyk. Ek kom terug, nee. Daar's 'n ander manier ons te doen. O, okay. So daar's 'n ander manier hoe ons Jesus se voetspore gaan volg, ons naby gaan bly aan hom. So daar, ag, moet nou net die liedjie sing nie. Daar's 'n liedjie wat dit mooi beskryf. Moenie dit sing nie. Ek gaan dit sê. Ek weet mooi te ding wat 'n liedjie dit is. Dankie tog. Die liedjie is Lees jou Bybel betel die dag. Lees jou Bybel betel die dag. Okay, so betel die dag. Okay, dan dankie. Okay, so as ek meer en meer Bybel gaan lees, gaan ek Jesus leer ken en ek gaan weet hoe om reg te leef. Okay, so. Daar's 'n verskriklike belangrike en mooi vers in die Bybel wat net vir ons sê hoekom is die Bybel so belangrik. Is dit nie interessant nie? Okay. So as jy kan lees, lees jou Bybel. Ja, lees jou Bybel. Nee, dit sing nie. Okay. So 2 Timoteus 3 vers 16 sê vir ons die volgende. So nou luister net. Dit sê die hele skrif is deur God geïnspireer. Dit beteken die Here het seker gemaak alles wat ons moet weet, ja, is in die Bybel. Okay. Ja. So, het jy dit? Ja. Okay. En het groot waarde om in die waarheid te onderrig, om te leer wat is reg, né? Dwaling te stry om te weet wat is verkeerd, né? Verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. Dit beteken dit wys te jou om reg te lewe. Ja. Mooi. Sodat die man wat in diens staan van God, dis nou man en vrou, kind en seun, ek bedoel meisie en seun. Meisie en seun, né? Wat in diens van God staan, okay. Volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. So, hierso sê hy, hoorie. Lees die Bybel, want daarin gaan jy weet wat om te doen. Ja. En hoe meer jy dit lees, hoe nader beweeg jy aan Jesus. Ja. En dis baie mooi, né? Dis baie mooi. So, asseblief lees jou Bybel. Lees jou Bybel, bid elke dag, as jy verkeer mond. Wat? Okay, so, kleine maatjies, kinderbybel. Groter maat, Bybel. Lees dit gereeld asseblief. Okay. Dis belangrik. Okay. So ja. Ja, so ons gaan ek dink ons moet 'n bietjie gaan lees, né? Ons moet dalk begin by Genesis, dan gaan ons aan na Openbaring. Of ons moet Psalm 119 lees. Waar is hy nou? Hoe kom ons nou daar? Ek gaan nou soek want ons moet regtig meer lees. Ons moet regtig lees.